nou die landelike veiligheid is vir my van kritieke belang. Ons het gesien dat ons in die situasie hier rondom April en Mei vanjaar geen landbouvoorvalle gehad het in opsigte van plaasmoorde of plaasanvalle nie. Maar dis jammer, dit is hartseer want ons het gesien in Junie maand het ons reeds al 3 plaasaanvalle gehad hier in die Wes-Kaap. Vir my is dit van kritieke belang want die Wes-Kaap, veral die Kaapse wynlande waar hierdie voorvalle plaasgevind het, is die grootste sagte vrugtebedryf hier in Suid-Afrika. En ek moet daardie markte beskerm, maar ek moet mense lewens beskerm. En daarom het die Wes-Kaapse kabinet 'n interministeriële komitee in die lewe geroep onder my voorterskap vir landelike veiligheid. Ons het reeds hierdie week vergaderd en daar is drastiese verdere stappe afgekondig. Onder meer ons het besluit dat ons meer hulpbronne moet ontplooi in landelike veiligheidsgebiede. Ek is baie tevrede dat die Suid-Afrikaanse polisie se prioriteitsmisdaad 1 net ook nou gefokus het om meer uh, polisiestasies deel te maak van die landelike veiligheids uh, sektor. Dit is baie opgewonde daaroor. Ons het ongeveer 108 polisiestasies wat nou deel is van die landelike veiligheidsplan hier in die Weskaap. Maar tweedens, net so baie belangrik, ons het ook besluit dat meer en meer van ons plaasbiewagte moet ook aansoek doen vir akkreditasie. Want wanneer hulle aansoek doen vir akkreditasie vir die beveiliging van hulle plase, kan ons ook meer hulpbronne vir hulle gee, finansiële ondersteuning, opleiding, asook toerusting om die plaas baie meer veilig te hou. Vir my is dit baie belangrik. Maar hier by Elsenburg, Weskaap se departement van landbou gaan ek ook 'n nood uh desk, 'n sogenaamde uh hulptoonbank vir landelike veiligheid vestig sodat boere ook toegang het tot hierdie sentrale punt. Verder het ek ook onderneem dat ons ook gaan kyk na 'n sogenaamde rural safety dashboard wat my kollega die minister van gemeenskapsveiligheid gaan vestig by die departement gemeenskapsveiligheid. So ja, ek is opgewonde oor ons nuwe inisiatiewe. Ons moet ons boere beskerm. Landelike veiligheid is 'n prioriteit hier in die Weskaap. Ek dink daar moet ook baie meer gefokus word op kwessies rondom haatspraak want ons sien baie keer dat mense hierdie tipe geweld aanvoerig sodat dit 'n ernstige poging om dit ook aan te spreek as 'n haatspraak. Ons wil ook graag hê dit moet ook beskou word as 'n prioriteitsmisdaad in Suid-Afrika. Maar die ding wat ek oor die meeste opgewonde is, is die sogenaamde Hofmoniteringseenheid wat ons hier in die Weskaap in die plek het. Ons monitor sulke gevalle Uh, op die plase by die hof saam met die polisie ondersoekende beampte medehouwe en danksy ons uh, hofmoniteringseenheid het ons nou 'n persoon uh, reeds suksesvol skuldig bevind en hy dien tans 'n dubbele lewensvonnis uit plus 58 jaar tronkstraf want dit is wat mense wil sien geregtigheid en ek is baie dankbaar daarvoor 'n verdere belangrike intervensie van ons landelike veiligheidsplan was dat ons ook nou persone 'n suksesvol gekred in die hof in Lesotho en hulle gaan binnekort uitgelewer word wat betrokke was by 'n moordsaak hier in Bonnievale in die Wes-Kaap en ek dink dit is vir my positiewe nuus want skuldig is moedboot maar die eerste prys is ons moet ons landbouers beskerm ons moet ons plaaswerkers beskerm want ek wil geen misdaad sien hier in die Wes-Kaap nie my hart bloei elke keer as ek hoor van 'n plaasmoord want dis die voetselmandjie van Suid-Afrika